Die waarde van wysheid. My seun, as jy my woorde aanneem en my gebooie by jou bewaar, sodat jy jou oor laat luister na wysheid, jou hart neig tot verstand. Ja, as jy na die insig roep, na die verstand jou stem verhef, as jy daarna soek soos na silwer en dit naspeur soos verborgde skatte, dan sal jy die vrees van die Here verstaan en die kennis van God vind. Want die Here gee wysheid, uit sy mond kom kennis en verstand, en hy bewaar hulp vir die opregtes. Hy is 'n skild vir die wat regskaap bewandel, deurdat hy die paaie van die reg bewaak en die weg van sy gunsgenote bewaar. Dan sal jy geregtigheid en reg verstaan en regverdigheid, elke goeie pad. Want wysheid sal in jou hart kom en kennis vir jou siel lieflik wees. Oorleg sal oor jou wag hou, verstand sal jou bewaak, om jou te red van die weg van die slegte, van die mens wat valse dinge spreek, van die wat die paaie van opregtheid verlaat, om op weë van duisternis te wandel, die wat hulle verheug in kwaad doen, wat juig oor die valse streke van die slegte, van wie die paaie verkeerd is en wat afwyk in hulle spore, om jou te red van die vreemde vrou, van die ontugtige wat met haar woorde vlei, wat die vriend van haar jeug verlaat en die verbond van haar God vergeet, want haar huis sink weg na die dood en haar paaie na die skimme. Almal wat by haar ingaan, kom nie terug nie en bereik die paaie van die lewe nie, sodat jy kan wandel op die weg van die goeies en die paaie van die regverdiges kan hou. Want die opregtes sal die land bewoon en die regskapenes daarin oorbly. Maar die goddelose sal uit die land uitgeroei en die ontroues sal daaruit weggeruk word.